Goeiemôre broers en susters. Baie welkom vanoggend hier aan een en almal van u, ook mense wat op die internet ingeskakel is, al ons besoekers. Regtig soos ietjie nou gespeel het, daai lied se naam is Die Heer het waarlik opgestaan. En ons kan het vanoggend teenoor mekaar getuig, die Heer het werklik opgestaan. Sonder dit is ons geloof vermors van tyd. Ons collectus vandag onder die eredienst is het vir die diakonie en dan by die deure verhuis Boland. En dan wil ons allemaal net herinner dat ons eredienst de volgende sondag wintertye is. In mei maand skakel ons weer oor na wintertye, 9:30 die ochend en 2:30 sondag. Waar was ek? Nie hier nie. Sorry, dankie August. Jy weet, nou wijst August so. Wat beteken dit? 2 sondag vanaf, maar in elk geval, in my maand, wintertye, en in die aand dan 6:30 nog steeds. Broers en sisters, en dan wil ek hier in ons midde verwelkom vir Albert en Lulu. Waar is dit jou vrou, Albert? Daar waai sy. Hi Lulu. Ons wil graag vir Albert en Lulu in ons midde verwelkom. Albert is professor in Oud Testament aan die Theologiese School van Potchefstroom. Hy gaan vanoggend ook die doop bedien aan Carleen, Lucas, Manette, julle daar agter. Baie seënwense en ons hoop is vir julle as familie 'n baie aangename tyd hier saam hier in die Kaap. Julle is redelik nuut hier. Albert is redelik nie hier, so geniet die tyd as familie saam. Broers en sisters, dan wil ek graag sommer as 'n bewyse van 'n seënwens vir Albert sê, wanneer hulle terug gaan Potch toe, daar is 'n prachtige beeld in die boek Sagaria. Dis die beeld van die Here wat praat. Die Here sê, die Here Almagtig sê, daardie dag, sal 10 mense een Judeer aan sy jas gryp, letterlik so aan sy lapelle gryp, en sê, kom, ons wil met julle saam gaan. Ons het gehoor dat die Here by julle is. En daarmee wil ons graag sê, ons hoop julle ervaring is dat die Here ook hier was, dat die liefde en die geloofsgemeenskap, wat teenoor julle bewys is hierdie naweek, dat regtig veel aangenaam was, en dat ons graag weer saam met julle sal kuier. Baie seënwense ook vandag hoor. Goeiemôre geliefde gemeente. Ons groet mekaar vanoggend met die woorde wat die Emmausgangers destyds vir die disippels vertel het. Ons hoor in Lukas 24 dat die Here aan hulle verskyn het na sy opstanding en toe hulle die disippels kry, toe sê hulle hierdie woorde: Die Here het regtig opgestaan. En met die oog op opstanding sondag, kom ons lees enkele verse uit Lukas hoofstuk 24. Ons lees die eerste 12 verse, Lukas 24 vers 1 tot 12. En daarna, sonder dat ek het aankondig, dan sing ons die prachtige lied 422 vers 1 tot 3, waarin ons bely, die Here het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan. Kom ons lees saam, Lukas 24. Die sondagmorgen baie vroeg het die vrouwe na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle gereed gemaak het. Daar kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. Met eens staan daar 2 manne met blinkklere aan. Die vrouwe het groot geskrik en met hulle gesig na die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, hy is uit die dood opgewek. Onthou hoe hy met julle gepraat het, toe hy nog in Galilea was en gesê het, die seun van die mens moet uitgelewer word, in die hande van sondige mense gekruisig word, en op die derde dag opstaan. Toe het hulle sy woorde onthou en van die graf af teruggegaan, en al die dinge vir die 11 en al die ander vertel. Die vrouwe was Maria Magdalena en Johanna en Maria die ma van Jakobus.
Ook die andere vrouwen saam met hulle het dieselfde dinge aan die apostels vertel. Maar vir hulle het hierdie verhaal na onsin gelyk en hulle die vrouwen nie geglo nie. Petrus het echter opgespring en na die graf toe gehardloop. Toe hy daar voor oor buk, sien hy net die doeke, vol verwondering oor wat gebeur het, is hy terug huis toe. Begin vanoggend deur openlik saam te verklaar in die woorde van Romeine 11. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes in ons Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met allemaal van u. Amen. Kom ons staan nou en sing saam een lofpsalm, ons sing saam Psalm 107. Psalm 107 is die eerste drie verse. Psalm 107 sing van verskillende groepe mense wat verlore was. Vers 1 tot 3 sing van hulle wat verlore was in die woestyn. Dan hoor ons van hulle wat op die diepsee verlore was en dan uiteindelik ook van hulle wat in die gevangenis was. En hoe die Here vir hulle elkeen uitkomst gebring het, hoe hy redding gebring het, verlossing. Ons sing nou vers 1 tot 3, as ons sing, loof God, omdat hy goed is en goed is sonder einde. En as ons ook sing van die verlossing wat die Here bring, dink ons in besonder aan die verlossing wat hy vir ons gee deur sy seun, vooral vandag as ons gedenk dat Christus die dood oorwin het. Kom ons staan en sing vers 1 tot 3 en daarna kan u bly staan vir die belydenis van ons geloof. Oh, God.
Direk nadat ons ons geloof beleid, antwoord ons op ons belijdenis as ons saam sing skrifbrywing 12:5, Jesus verlosser, Seun van ons Vader, van al ons sondes maak U ons vry. Kom ons belijd dan nou saam met die kerk reg oor die wereld vandag, en in besonder op hierdie dag wat ons gedenk dat Christus opgestaan het, en ook saam met die kerk deur die eeuwe, as ons elkeen soos volg in ons harte belij, en ons doen het vanochtend saam aan die hand van die geloofsbelijdenis van Nisea. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het hierdie profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies, en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons het die gebruik as kerk om ons ook sondag voor die Here te verootmoedig, as ons weer opnuut hoor wie hy is, en hoe hy ons gered het, en hoe ons nou moet lewe uit dankbaarheid. En kom ons doen het vanochtend weer, as ons saam lees uit die 10 gebooie, Exodus hoofstuk 20, en dan woorde wat baie mooi hierby aansluit ook, die eerste woorde van Kolossense hoofstuk 3. Exodus 20. Let mooi hoe begin Exodus 20. Toe het God al die gebooie aangekondig, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Die Heere wat eers sy volk bevry, wat eers red, en dan nadat hy hulle gered het, hy wat hulle beveel om op 'n sekere manier te lewe. En hoe ons moet lewe? Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin.
op die 7e dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Saam met hierdie woorde dan ook enkele verse uit Kolossense hoofstuk 3. Jy hoor hoe mooi het ons die oproep hier, oproep om te lewe tot eer van die Here, oproep om sy wet te gehoorsaam. Baie sterk gebind in die gedeelte aan die opstanding van Christus, wat ons vandag ook vier. Hier staan, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streven na die dinge wat daarbo is, waar Christus is, waar hy aan die rechterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. En wat ons hier hoor in Kolossense 3 is, regtig die wonder van die evangelie, dat ons so intiem met Christus verbind is, dat toe hy gesterf het, het ek gesterf, my ou sondige mens het gesterf. En toe hy opgewek is uit die dood, is ek opgewek tot 'n nuwe lewe saam met hom. En hoor hoe staan het hier, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is. Die feit wat gestel word, gelowiges, hulle wat verbind is aan Christus, is saam met Christus uit die dood opgewek. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, en dan nou die opdrag, moet julle streven na die dinge wat daar bo is, waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. En dan word het herhaal, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want julle het gesterwe, en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Mag ons opnuut besef dat ons dood is vir die sonde, lewend is vir Christus, en mag ons doen en late, dit wat ons dink en doen en sê, ook daarvan getuig. Nou kom ons antwoord op die wet van die Here, as ons saam sing, skrifberuiming 9:2, is een van die beruimings van die 10 gebooie, sing daarvan die laaste twee verse, vers 8 en 9, en hoe mooi is die derde en die vierde reel, aanvaar in denke en begeerte die gees van God se heerskappy, die oproep om te lewe onder die regering van die Here, om te wys met ons lewe dat ons hom dien en eer. Kom ons staan en sing saam vers 8 en 9, en daarna bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, as ons, as u gemeente, as u kinders vandag by mekaar is, en ons hoor opnuut die evangelie, ons hoor dat Christus mens geword het, en 'n volmaakte lewe gelei het, 'n lewe van gehoorsaamheid, ook in ons plek.
en dat hy bereid was om self te sterf van 'n kruis vir die sonde wat ons gedoen het. Meer nog, dat hy die dood oorwin het, dat hy daai sonoggmore vroeg opgestaan het uit die dood, dat hy lewe, dat die dood hom nie kon hou nie. En as ons saam met dit mag hoor, dat elkeen wat glo, so intiem met hom verenig is, dat toe hy gesterwe het, het ons gesterwe, en toe hy opgestaan het, is ons opgewek. Hoe kan ons anders, as om u te loof en te prys, vir al u liefde, en vir al u genade? Wat 'n voorreg om u te mag aanbid, en u te mag ken. Nou, u gee vir ons 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. U weet dat ons die enigste ware God ken, en dat ons u reg ken soos u self aan ons openbaar het, dat ons tot u nader deur u Seun, en dat u Seun op hierdie oomblik aan u regterhand sit, waar hy steeds vir ons intree met gebede en smekinge. Wat 'n voorreg om op hierdie dag dan te mag gedenk, dat u Seun die dood oorwin het, en daarom dat hy die angel van die dood verwyder het, dat ons nie meer vir die dood hoef te vrees nie, dat dit maar net 'n deurgang is na die ewige lewe saam met u, en dat ons kan uitsien, ook om eendag volmaak by u te wees. Lei ons dan, dat ons lewens sal leef, wat u eer en verheerlik. Dat ons nie aan hierdie wêreld gelykvormig sal word nie, dat ons ons gedagtes nie sal rig op die dinge wat hier op die aarde is nie, maar werklik deur die krag van u Gees en die leiding van u Gees, ons gedagtes sal rig op die dinge wat daarbo is. Dat ons sal strewe na die dinge wat daarbo is. Dat ons lewens getuies mag wees, die getuienis mag gee aan die mense rondom ons. Dat ons waarlik aan u behoort, dat ons anders is, omdat u ons beveel om heilig te wees, omdat u ons beveel om as u kinders te lewe. Help ons dan om u lief te hê met ons hele hart en siel en krag en verstand, en dat ons u sal eer in wat ons dink en doen en sê. Dankie vir die voorreg om ook in vrede vandag in ons land en hier in ons gemeente by mekaar te mag wees. Ons bid vir die verkondiging van u woord reg oor die wêreld vandag, vir elke predikant en pastoor en sendeling, ouderling, wie dit mag wees. Seën elkeen wat u woord verkondig, dat u woord op die goeie grond van mense se harte mag val en 100-voudige oes mag oplewer. Ons bid saam met die kerk deur die eeue dat die getal van die gelowiges tog vol mag word en dat Christus weer sal kom. Lei ons tog ook nou, as ons u woord oopmaak en daaruit lees, maak dit rustig in ons harte. Help ons om die woorde te ontvang in die oortuiging dat dit nie maar net mense woorde is nie, maar die woord van God. Ons dank u vir hierdie geleentheid. En ons bid hierdie dinge alleen uit genade in die naam van u Seun wat die dood oorwin het. Amen. Skriflesing vandag met die oog op die prediking kom uit Openbaring hoofstuk 1. Openbaring 1, ons gaan lees vers 9 tot en met vers 20. Terwyl jy soontoe blaai en die Bybels daar gereed kry, kan ek maar net noem dat die eerste 8 verse van die boek Openbaring staan bekend as die inleiding tot die boek, waar ons hoor watter soort boek dit is en van wie af dit kom, en dan wie dit gerig is, en dan ook die seën van die Here wat gegee word vir hulle wat hierdie boodskap lees en hoor. En dan die heel eerste visioen wat ons vind in die boek, is Openbaring 1 vers 9 tot vers 20, en dis ook die gedeelte wat ons nou vanoggend saam gaan lees. Openbaring 1 vers 9. Ek, Johannes, is julle medegelowige,
En deur ons verbondenheid met Jezus, het ek saam met julle deel aan die verdrukking, en aan die koninkryk, en aan die volharding. Ek was op die eiland Patmos, waarin ek verban was, omdat ek die woord van God en die getuienis van Jezus verkondig het. Op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer, en het ek achter my, so hard soos die geluid van 'n trompet, 'n stem hoor sê, skryf wat jy sien in 'n boek op, en stuur dit vir die 7 gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat, en toe ek omgedraai het, het ek 7 goue staanlampe gesien, en tussen die lampe, iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos wit wol, soos sneeu, en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei, en sy stem soos die gedruis van 'n groot watermassa. In sy regterhand het hy 7 sterre gehad, en 'n skerp swaard met 2 snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie, dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid, en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Skryf nou op wat jy gesien het, wat nou daar is en wat hierna gaan gebeur. En dit is die verborge betekenis van die 7 sterre wat jy in my regterhand gesien het, en van die 7 goue lampe. Die 7 sterre is die leraars van die 7 gemeentes, en die 7 lampe is die 7 gemeentes. Tot sover ons skriflesing, sal baie goed wees as u die Bybels kan oophou hier by Openbaring 1, soos ons in die prediking stelselmatig sal luister na die verklaring van al die verse. Maar in besonder ons fokus vanmôre is die woorde van vers 12 en vers 13. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat, en toe ek omgedraai het, het ek 7 goue staanlampe gesien, en tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Geliefdes in ons Here, verskeie dele van die wêreld ervaar die kerk van die Here moeilike tye. Aan die een kant lewe ons in die westerse wêreld waar dit vandag nie meer so populêr is om 'n Christen te wees nie. Dit is nie meer so algemeen nie. Wat nog te sê daarvan om aan 'n plaaslike kerk te behoort? En gevolglik is baie van die kerke aan die krimp. Getalle neem af en die lidmate wat daar is, soos die tyd aanstap, word maar ouer, terwyl jonger gelowiges nie inkom nie. Ons beleef dit oorals, ook in ons land, veral op die platteland. Aan die ander kant ervaar die kerk van die Here moeilike tye, omdat ons leef in 'n tyd waarin die kerk geweldig vervolg word. Ons hoor en lees van die wreedste vervolging van ons broers en susters op verskeie dele in ander lande. En ons ervaar dit ook self in ons eie lywe, nie noodwendig vervolging, bloedige of fisiese vervolging nie, maar waar dit al hoe moeiliker word om ons Christelike belydenis uit te leef. Daar is vervolging, die kerk word vervolg. Studies beweer, as ons net terugkom na die fisiese vervolging van die kerk, dat die kerk in die laaste eeu, die 20ste eeu, die vervolging wat die kerk in die 20ste eeu verduur het, erger was as al die vorige eeue saam. En dit alles laat mens wonder oor die toekoms van die kerk. Wat gaan van die kerk word? Of as ons dit bietjie meer persoonlik wil word, maak, wat gaan van ons kerkverband word? Wat gaan van ons gemeente word? Want baie gemeentes is vakant. Is nie 'n predikant wat voorgaan nie. Baie plekke is daar min tot geen jong mense. Baie plekke is die kerk finansiëel in die knyp. En gevolglik het baie gemeentes 'n soort oorlewingsmentaliteit. Ons is min, ons kan nie baie doen nie, ons gaan maar net aan soos ons aangaan, ons hand op die status quo, en stelselmatig, stadig maar seker word daai kerk al hoe kleiner.
En dit alles laat ons wonder, wat gaan van die kerk word? Geliefd is die oomblik wat ons so begin redeneer, moet ons weer hoor wat die Here in sy woord oor die kerk sê. Trouwens, ons het weer nodig om te hoor wat die kerk is. Of dalk nog beter gestel, wie sin die kerk is. Ons moet weer hoor wie Christus is en wat hy doen. En dit hoor ons natuurlijk dwarsteer die Bybel, maar in besonder hier in Openbaring 1, as het kom by Christus en sy kerk, staan hierdie gedeelte uit. Nou die eerste ding wat ons uit Openbaring 1 moet besef, is dat ons die kerk hier vind, te midde van geweldige swaarkry. Eindelijk is swaarkry nog baie sag gestel. Ons vind hier die kerk te midde van geweldige vervolging. Die vroeë kerk aan die einde van die eerste eeuw na Christus, is amptelik deur die Romeinse Rijk vervolg. Christendom het volgens hulle een godsdienst verkondig, wat in opstand kom teen die keizer. En gevolglik was het een bedreiging vir die keizer, en moest die christelike godsdienst onderdruk word, en selfs uitgeroei word. Johannes self skryf dat hy onder hierdie vervolging gebuk gegaan het. Hy is na die eiland Patmos verban, klein, rotsachtige eiland, ongeveer 80 tot 90 kilometer suidwes van Efese. En kan jy jou indink? Dink jy net vir 'n oomblik in Johannes se skoene in, om verban te word, om deur die regering van die dag verdryf te word, weg van jou mense af, weg van jou huis, of jou plaas, of wat het mag wees, weg van jou besittings, ver weg, op 'n eiland, omdat jy die evangelie verkondig. Omdat jy die woord van God verkondig. Met ander woorde, Johannes is nie verban omdat hy 'n moordenaar was of een of ander skurk nie, maar hy is verban ter wille van sy geloof. En dis hoekom hy tereg vir die gemeentes aan wie hy skryf kon sê, woorde van vers 9, Ek Johannes is julle medegelowige, en deur ons verbondenheid met Jesus het ek saam met julle deel aan die verdrukking. Johannes self voel die verdrukking aan sy lyf. Met ander woorde, hy skryf nie uit die hoogte, soos iemand wat geen idee het wat op die plaaslike vlak aangaan, op grondvlak aangaan nie. Dis nie 'n baie goeie akademikus in sy ivoortoring, wat briefies van bemoediging skryf vir die kerke, sonder om self te weet wat in die kerke aangaan nie. Inteendeel, hy skryf self, ek ervaar dit, ek is verban, ek is julle medegelowige. Maar net soos hy medegelowig is, weet hy ook, dat dit nie al is waarin hy deel nie. Net soos hulle skryf, hy deel hy ook aan die koninkryk en aan die volharding. Hy weet, soos hy medegelowig is, dat ons nou reeds die eiendom van God is. En hy weet, dat God ons ook in die moeilike omstandighede die krag gee om te volhard. So die eerste ding wat ons moet besef uit ons skrifgedeelte, is dat die kerk van die Here geweldige swaarkry geleef het, ten tye van die skrywe van die boek Openbaring. Maar dan hoor ons die wonderlike, net die volgende verse, te midde van hulle swaarkry, stuur Christus vir hulle 'n boodskap. Hy stuur 'n boodskap vir sy kerk. En dit hoor ons in vers 9 en 10, vers 10 en besonder dan, op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer, en het ek agter my, so hard soos die geluid van 'n trompet, 'n stem hoor sê, skryf wat jy sien in 'n boek op, en stuur dit vir die sewe gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Die troos van die verse is aangrypend, maar voor ons daarby uitkom, net eers twee ander dinge. In die eerste plek is het treffend, dat ons hier lees, dat Johannes hierdie openbaring ontvang het, op 'n Sondag. Johannes skryf dat hy op die dag van die Here deur die Gees meegevoer is. En watter dag is dit? Wel, dis die dag wat bekend gestaan het in die vroeë kerk as die dag van die Here, die dag waarop die Here uit die dood uit opgestaan het. 'N Sondag. En daarom het die kerk van die Here van vroeg af die Sondag begin gedenk as 'n spesiale dag in die week, 'n dag waarin ons dink aan die opstanding van Christus, 'n dag waarop ons vier dat hy die dood oorwin het. Dan een woorde in die Ou Testament was die Sabbat, die Saterdag, of tenminste vrijdag son onder tot Saterdag son onder, maar in die Nieuwe Testament
begin ons kry dat die kerk die Sondag vier, die dag waarop Christus opgestaan het. En dit is ook hoekom ons Sondag na Sondag by mekaar kom. Dit is die dag waarop ons gedenk dat Christus die dood oorwin het. En in besonder vandag, as ons oor Paasnaweek dan dink, dat Christus die dood oorwin het. Maar die tweede ding wat ons in hierdie woorde moet raak sien, is dat Johannes hierdie woorde wat volg nie uitgedink het nie. En twee dinge maak dit veral duidelik. In eerste plek lees ons hier dat Johannes deur die Gees meegevoer is. Die Gees het sekere dinge aan hom bekend gemaak. En in die tweede plek hoor ons dat hy 'n stem agter hom hoor praat het. En net bietjie verder as ons hierdie gedeelte verklaar soos dit aangaan, dan is dit baie duidelik dat dit Christus se stem is. Met alle woorde, wat Johannes gesien het en wat hy gehoor het en wat hy uiteindelik neerskryf vir die kerk van alle eeuwe, is dit wat deur die Gees aan hom meegedeel is en dit wat Christus aan hom gesê het. Johannes het dus nie die woorde wat volg uitgedink nie. Hy skryf bloot wat God aan hom gee. En daarom dat hierdie woorde gesagvol en betroubaar is, soos ons eintlik maar deur die hele boek Openbaring lees, veral in Openbaring 22. Maar so belangrik en interessant as wat hierdie woorde is, gaan die troos nog verder. Die troos is dit, dat Johannes beveel word om dinge neer te skryf vir die sewe gemeentes. Efese tot met Laodicea. Sewe gemeentes in die destydse Klein-Asië. Sewe gemeentes wat die kerk van die Here verteenwoordig. Met ander woorde, Christus beveel Johannes om hierdie woorde neer te skryf en te stuur vir sy kerk. Te midde van swaarkry, te midde van vervolging, stuur Christus vir hulle 'n boodskap. En uit die briefboodskappe wat volg, Openbaring 2 en 3, is dit baie duidelik dat Christus hulle van hoek tot kant ken, tot in die fynste detail ken, hy ken hulle. Hy weet wat aangaan by hierdie gemeentes. En is dit nie wonderlik nie? Wonderlik om weer opnuut te besef en te hoor dat Christus sy kerk ken. Hy weet alles van sy kerk. Hy weet ook van ons. Hy weet van jou. Hy weet van jou vreugde. En hy weet van jou swaarkry. Hy weet van jou stryd teen die sonde. Hy weet alles. En so was dit vir die vroeë kerk, so is dit vir die kerk deur die eeue, so is dit ook van ons. Vandag die kerk van die Here. Christus weet van ons stryd en hy weet van ons swaarkry, hy weet van ons vervolging en te midde hiervan stuur hy vir ons 'n boodskap. En vandag nie 'n boodskap in die vorm van een of ander buitengewone openbaring of een of ander droom of visioen nie, maar in die vorm van sy woord. Die woord wat hy vir ons geopenbaar het en vir ons gegee het en wat ons glo afgesluit is en afgerond is. In sy woord wat ons dan hoor wie hy is en hoe ons moet lewe. En wat 'n troos is dit nie. So die boodskap wat Christus vir sy kerk gee, te midde van swaarkry, is een dat hy van hulle weet. Ek ken julle. Maar die troos hoor ons veral in die boodskap, ek is by julle. Ek is by julle. Nadat Johannes die stem gehoor het, het hy omgedraai om te sien wie dit is wat met hom praat. En dan lees ons vers 12 en 13, ons fokusverse. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omgedraai het, het ek sewe goue staanlampe gesien en tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Nou kom ons begin met die laaste woorde, iemand soos die seun van die mens. Nou dadelik vra ons wie is dit? En 'n hele aantal dinge wys ons daarop dat dit niemand anders is as Christus nie. Die eerste plek weet ons dis hy, want die eerste plek waar hierdie woorde gebruik word is in Daniël, Daniël 7. En as ons daar gaan lees van Daniël wat sien iemand soos die seun van die mens, is dit 'n beskrywing van die Messias, is 'n beskrywing van Christus. Dis die eerste rede. Die tweede rede is, ons Here Jesus self in die evangelies verwys na homself as die seun van die mens. Veral in die evangelie volgens Markus en veral in gevalle waar hy veral wys op sy nederigheid en sy menslikheid. Maar as dit nie jou oortuig nie, dan moet die derde rede jou veral oortuig. En dit is dat die woorde wat volg,
die beskrywing van wie Johannes sien toe hy omdraai en agter hom kyk, kan niemand anders te wees as Christus. Die troos van die woorde, hoor ons dan hier in vers 12 en 13. Ek lees dit weer. En toe ek omgedraai het, het ek 7 goue staanlampe gesien, en tussen die lampe, iemand soos die seun van die mens. Letterlik, die van julle wat 'n multivertaling het, of 'n alternatiewe vertaling het, sal sien, daar staan iets soos, hy staan in die middel van die lampe, of midde in die kandelare. En knoop dit net eers vir 'n oomblik vas. Net bietjie verder, in vers 16 lees ons, dat hy in sy regterhand 7 stoue goue sterre gehad het. Met alle woorde, die prent wat jy in jou gedagtes nou moet sien is, die seun van die mens tussen die 7 staanlampe en in sy regterhand 7 sterre. En met dit kan ons uiteindelik uitkom met die verklaring wat ons skrifgedeelte self hier voorgee, wat Christus self hier voorgee in vers 20. Vers 20, en dit is die verborge betekenis van die 7 sterre wat jy in my regterhand gesien het, en van die 7 goue lampe. Die 7 sterre is die leraars van die 7 gemeentes, en die 7 lampe is die 7 gemeentes. Met ander woorde, die 7 kandelare, die 7 lampe, verteenwoordig die 7 gemeentes, die kerk van die Here, en die 7 sterre in sy regterhand, verteenwoordig die leraars, of die voorgangers van die gemeentes. En as ons hierdie simboliek hoor, en die verklaring hiervan hoor, hoe aangrypend is dit nie? Dat Christus sy kerk troos, dit is nou die eerste visioen in die boek Openbaring, die heel eerste ding, is hy troos hulle, dat ek onder my kerk is, ek is tussen my kerk, en die leraars van die gemeentes het ek in my regterhand, my hand van mag, my hand van krag, hulle behoort aan my, ek versorg hulle, hulle is geheel en al aan my onderwerp. En as ons dan terugkom met die eerste vraag wat ons vandag gevra het in die preek, oor wat gaan van die kerk van die Here word? Hoe sit hierdie woorde nie alles in perspektief nie? Ons Here Jesus is tussen sy kerk. Hy is en hy bly altyd by sy kerk. Ook by ons. Elke dag en elke week en elke maand en elke jaar. Hy is tussen sy kandelare. Ons hoef dus nie vanoggend hier te sit en te wonder wat van die kerk wêreldwyd word nie. So hoef ook nie te wonder wat gaan van ons gemeente word nie. Ja, dit is so. Ons lees dat die vervolging sal toeneem, soos die wederkoms al hoe nader word, en dat het in wereldse oë sal lyk of die kerk heeltemal ten gronde gaan, maar daar sal altyd 'n oorblyfsel wees. Want Christus bewaar sy kerk en hy is onder sy kerk. En daarom die troos vir my en jou ook, om te kan weet dat God nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Dat elkeen wat glo en bely dat Jesus die Here is, kan weet dat ons aan hom behoort en dat niks ons uit sy hand uit kan ruk nie. En dis werklik die kernboodskap van Openbaring 1. Ons gaan nou luister na die res, en die res is net so treffend, maar die kernboodskap is, ek is by julle. Dit, geliefdes, is natuurlik die verbond. Dit is die echo van die verbond, wat ons hoor van die vroegste hoofstukke van die Bybel af. Ek is jou God, en jy is my volk, ek is by julle. Ons kon daar enkele oomblikke die doop ook bedien aan 'n klein kindjie. En waar die verbond weer eens bevestig word en sê, ek is by jou, ek is jou God en jy is myne. En hierdie verbond vind natuurlik sy klimaks in ons Here Jesus. Want wat word daar voorspel, sal hy genoem word, Jesaja 7. Hy sal genoem word, Immanuel, God met ons. En in Matteus 1, as hy gebore word uiteindelik, wat word daar van hom gesê, hy word genoem, Immanuel, God by ons. God wat mens word, letterlik, sigbaar, tasbaar, God by ons. En dan die laaste woorde van die Matteus evangelie, net voor sy hemelvaart, waarmee troos hy sy disciples? Hy sê, gaan maak disciples van al die nasies, en dan Matteus 28 vers 20, en onthou, ek is by julle, al die dae tot die volleinding van die wêreld. En net daarna, Pinkster Sondag, word die Heilige Gees uitgestort, God by ons. En dan Openbaring 21, volleinding, nuwe hemel, nuwe aarde, waar ons van God sal onder ons kom woon, God by ons. Ja, wat 'n troos om te mag weet, dat ons Here Jesus altyd en onder alle omstandighede
met sy bemoedigende liefde en almag in die midde van sy kerk is. En die impak van die woorde word natuurlijk soveel groter as ons opnuut besef wie Christus is wat by sy kerk is. En dit klink vreemd nie waar nie, wie Christus is wat by sy kerk is. Maar ons moet dit opnuut besef, want ons loop baie keer die gevaar om te min of te klein van Christus te dink. Hoe is hy? Wie is die seun van die mens wat onder die kandelare is, tussen sy kerk is? Wel, ons hoor die antwoord in die visioen wat Johannes dan sien, as hy omdraai en achterom kyk, vers 13 tot vers 16. Ons hoor dat hierdie een ons ware hoëpriester is. En ons weet dit uit die beskrywing dat hy 'n lang kleed aangehad het. Nou blaai ons na die Ou Testament en lees ons dat die hoëpriester 'n lang kleed aangehad het. In die tweede plek hoor ons dat hy ons groot koning is. Want net soos 'n koning het hy 'n goue band om die bors. En dis vooral belangrik om te besef waar hierdie band is. In die destydse kultuur, as jy gewerk het, het jy jou band of jou gordel om jou heupe gedra, sodat jy jou klere kan insteek en makliker kan beweeg en makliker kan werk. En dan aan die einde van die dag, as jou werk klaar is, het jy die band opgeskuif en hier oor jou bors gedra. Per implikasie dan, as ons lees dat Christus se goue band om sy bors is, is sy werk afgehandel. Dis volbring, soos ons gehoor het, Vrydag met die erediens. Hy is die groot koning, die ware hoëpriester, wat sy werk volbring het. Hy is ook volkome heilig en heerlik, as ons lees, die hare op sy kop was wit soos wit wol, soos sneeuw. Wit wat natuurlijk een symbool is van reinheid en heiligheid, van wysheid en heerlikheid, en vooral in openbaring een symbool is van oorwinning. Hy is alwetend, want staan hier, sy oë het soos vuur gevlam. Niks is vir hom verborgen nie. Sy oë deurdring alles. Hy het volkome insig, hy is alwetend. Hy is ook absoluut standvastig en betroubaar. As ons lees, sy voete was soos geelkoper wat in 'n smeltoond gloei. 'N beeld wat dan getuig van standvastigheid en betroubaarheid. Hy is almagtig. As ons hoor, sy stem was soos die gedruis van 'n groot watermassa. En elkeen van ons wat al by 'n groot waterval was, of 'n sluise wat oopgemaak is, en hy geluid hoor van die water wat val, kan jou hierdie indink. Sy stem was soos die gedruis van 'n groot watermassa. En so word Godse stem ook beskryf elders in die Bybel, net so as die stem van Christus. Hy is ook die groot regter. As ons lees, 'n skerp swaard met twee snykante het uit sy mond uitgekom, dat hy sy vonnis vel met sy swaard, maar dan nie 'n swaard aan sy heup nie, 'n swaard uit sy mond, hy hoef net te praat en hy vel sy vonnis. Hy oordeel die wêreld met sy woorde. En dan laastens, die laaste beskrywing, en dit bring het baie mooi tot 'n klimaks, sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Ons wat nie eers vir 'n oomblik na die son kan kyk wat op sy helderste skyn nie, die voorkoms van Christus, wat totaal en al heerlik is. En as ons dan hierdie beskrywinge, so een na die ander volg, die verklaring daarvan. Wat is die geheel indruk wat ons kry van Christus, wat verskyn in sy kerk? Absoluut indrukwekkend. Hy is ons ware hoëpriester, hy is ons groot koning, hy is volkome heilig en heerlik, hy is alwetend, hy is absoluut standvastig en betroubaar, hy is almagtig, hy is die groot regter, en hy is heerlik. En dis hoe die een is wat by sy kerk is. En hoekom moet ons dit vandag weer hoor? Want soos genoem, ons kan so maklik dit vergeet, ons kan so maklik te min of te klein van hom dink. Die probleme of die beproewinge oor ons pad kom, dan kan ons dink, maar hy sal nie kan help nie. Of argumente onthalwe, ons bly vashak by wat ons met Kersfees gedenk, by 'n babiekie in 'n krib. Dis waar, hy het mens geword, hy is gebore as 'n mens, maar hy het nie 'n babiekie in 'n krib gebly nie. En ons moet uiteindelik kom by hierdie beskrywing van Openbaring 1 van wie Christus is. Hy is God, en hy is almagtig. Hy is wat ons gehoor het, hierdie beskrywing wat nou net gevolg het. En al die dinge maak dat ons uiteindelik kan uitkom by die laaste verse van ons gedeelte. En is hier wat ons hoor van die wonderlike resultaat. Die wonderlike resultaat van Christus by ons is, ons hoef nie bang te wees nie.
Wat was Johannes' reactie toen hij hierdie visioen sien? Vers 17. Toen ik hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. En is dit nie precies hoe ons ook sou gereageer het nie? Johannes skrik homself bijna dood en hy lê daar by Jesus' voete. Maar let dan op wat doen Christus. Hy vertroos Johannes met woord en met daad. Vers 17, eerst met die daad. Hy het met sy regterhand my gevat en dan die woorde, moet nie bang wees nie, dit is ek. Moet nie bang wees nie. Dit echo wat ons hoor wat Jesus vir sy disciples sê, as hy in hulle verskyn, moet nie bang wees nie, vrede vir julle. So sy disciples sê Christus vir Johannes en dan uiteindelik vir sy kerk ook, ons hoef nie bang te wees nie. Hy sê dit vandag nog ook vir my en jou. Ons hoef nie te vrees nie, want hy is die eerste en die laaste, die alfa en die omega, die skepper van alle dinge, die oorsprong van alle dinge, maar so ook die een wat alle dinge tot hulle wonderlike volleinding bring, wat alle dinge stuur volgens die raadsplan van God na die wonderlike wederkoms van Christus. En dis wat hy vir my en jou ook sê, ook vandag in die woorde van Openbaring 1, moet nie bang wees nie. Maar die klem in die woorde val vooral op die derde beskrywing. Hier staan, hy is die eerste en die laaste, en hy is die lewende. En is hierop waarop die klem val in ons gedeelte. Christus is die lewende. Hy is die een wat dood was, maar wat die dood nie kon hou nie. Hy is die een wat dood was, maar wat nou lewe tot in alle ewigheid. Hy het die dood oorwin. En vat jou net oomblik terug, Johannes lees, ons het hierdie openbaring gekry op die dag van die Here, op die dag waarop Christus uit die doodheid opgestaan het. En dink jy maar net in wat troos hierdie vir Johannes moes wees en vir die kerk. Op die dag van die Here, op die Sondag, die dag waarop Christus opgestaan het uit die dood, sê Christus, ek is die eerste en die laaste, ek is die lewende. Ek lewe tot in alle ewigheid. En dis wat ons ook gedenk vandag. Ons kry dus hier die evangelie baie kort en krachtig opgesom. Dat Christus vir ons die dood gesterf het, maar ook die dood oorwin het. En dat hy deur sy opstanding, deur dat hy die dood oorwin het, ons vrees vir die dood kon vernietig het. Ons siddering vir die dood. Dat ons nie nou meer hoef bang te wees vir die dood nie. 1 Korintiërs sê dat die angel van die dood verwyder is. Ons bely in Sondag 16 van die Heidelbergse Katekismus dat ons nie meer die dood vrees nie, dis maar net 'n deurgang na die ewige lewe. Ons het wel steeds die opdrag om te vlug van die sonde, en dit doen ons alleen deur die krag wat van Christus kom, maar ons doen dit met die besef dat hy het deurgegaan, helse pyn en bange Godverlatenheid, dat ek nooit daardeur hoef te gaan nie, soos ons nagmaal formulier het ook so mooi sê. En hoe plaas dit, geliefdes? Hoe plaas dit nie al ons aardse bekommernisse in perspektief nie? As ek dink aan my beproewinge, of my finansies, of my alleenheid, of my vrese, of wat het mag wees, hoe plaas dit dit nie in perspektief nie? Die ding waarvoor ek die meeste moet vrees, die dood en die oordeel wat kom, het Christus verwyder. Wat nou vir my voorlê, is die heerlikheid saam met die Here, hy het al daardie dinge verwyder, dit gee my hoop en dit gee my perspektief. Meer nog, ons weet dat God ons so lief het, dat hy nie net sy seun vir ons gegee het nie, maar dat hy deur sy seun en deur sy gees altyd by ons is en altyd by ons bly. Kom ons sluit af. Dis waar. Op verskeie dele in die wêreld ervaar die kerk van die Here moeilike tye. Maar vanuit die Here se woord, en besonder dan vandag Openbaring 1, hoor ons die troos, ons Here Jesus is en bly altyd by sy kerk. Hy is en hy bly altyd by ons. En ons het vandag die voorreg om iets hiervan te sien by die bediening van die Heilige Doop. Met haar doop vandag beloof die Here aan Carleen dat hy met haar is. Dat sy aan hom behoort. Dat sy deel kry aan die verbond. Dat al sy genade en seëninge vir haar beskikbaar is. Dat hy altyd by haar bly. En eendag as hy groot is, as hy al die dinge ten volle verstaan, moet sy ook daarop antwoord. Sy moet dan antwoord met die belydenis van haar geloof,
Sy moet reageer deur gelowig te bely dat Christus haar Here is. Jy mag die troos van Openbaring 1, die troos van die doop, die troos van die Here met ons, elkeen van ons dra in die tye waarin ons lewe. Ja, mag dit ons gemeente dra, mag dit ons kerkverband dra, mag dit die kerk van die Here wêreldwyd dra. En mag ons met alles in ons daartoe strewe, werklik vanuit die geloof te lewe, om hom wat by ons is te verheerlik. Want aan hom behoort die lof en die eer en die aanbidding tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, wat 'n voorreg om te mag weet dat U met ons is, dat U by ons is elke oomblik van ons lewens. Wat 'n voorreg om te mag weet dat ons in lewe en in sterwe nie aan onsself behoort nie, maar aan U Seun. En dat niks ons van U liefde kan skei nie. En wees ons, Here, dat U soveel genade aan ons bewys. Alles wat ons is en het, ontvang ons uit U hande. Ons loof en prys U vir wie U is en wat U doen. Gee tog dat hierdie wete van U met ons ons opnuut sal aanspoor om met alles wat ons is en het te lewe in afhanklikheid van U en tot U eer. Ja, mag elkeen van ons persoonlik hierdie troos ervaar dat Christus by sy kerk is en bly. Ons bid dit in besonder vandag vir hulle wat deur beproewing gaan, dat U hulle sal troos met hierdie wete. Ons bid ook vir U kerk wat vervolg word reg oor die wêreld. Gee tog dat ons broers en susters in die geloof van U getrou sal bly en sal aanhou getuig dat meer en meer mense tot geloof mag kom. Ons bid ook vir die kerk wêreldwyd. Gee dat ons sal vashou in die waarheid en dit ook in liefde sal verkondig. Ons bid ook vir ons gemeente. Seën ons dat ons in afhanklikheid van U hier kan woon en werk. Ja, lei ons in ons eredienste, in ons Bybelstudies, ons uitreike, ons samesyn. Alles wat ons hier doen, dat het mag strek tot U eer. En as ons nou oorgaan tot die bediening van die doop, wil U gee dat ons elkeen ook sal dink aan ons eie doop en sal dink dat U ook hierdie beloftes aan ons gemaak het en dat dit ons mag troos en dra. Aan U wat is en wat was en wat kom, die onbegryplike, onsienlike, onveranderlike en ewige God, kom toe al die lof en die eer en aanbidding deur Jesus Christus ons Here en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons gaan nou oor na die bediening van die sakrament van die Heilige Doop. U is welkom om die formulier saam met my te volg. Is agter in die psalmboekie of die van julle wat die app het, hy is ook daarop beskikbaar, die formulier vir die bediening van die Heilige Doop aan kinders. Ek het 'n groen psalmboekie hier en dis op bladsy 110 vir die van julle wat die bladsy nommers wil hê. Ek vra dan dat die doopouers asseblief na vore sal kom. Gelees is die formulier, net soos al ons ander formuliere, is eintlik maar 'n kort opsomming van wat ons lees in die Bybel self oor die bepaalde onderwerp, in hierdie geval dan nou die doop. Die hoofsaak van die leer van die Heilige Doop word in hierdie drie punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore, en is daarom onder die toren van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. En dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprenkeling met die water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, sodat ons vermaan word om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buite onsself te soek. Ten tweede, die Heilige Doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God,
die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Want als ons in die naam van die Vader gedoop wordt, betuig en verseël die Vader aan ons dat hij een ewige genade verbond met ons oprig. Ons tot zijn kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goede dingen wil verzorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons best wil beskik. En als ons in die naam van die Seun gedoop wordt, verseël die Seun aan ons dat hij ons in zijn bloed so van al ons sondes was, waarmee hij ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hij in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die dagelijkse vernieuwing van ons leven. Totdat ons eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwige leven vlekkeloos gesteld zal worden. Ten derde, omdat alle verbonden uit twee delen bestaan, daarom wordt ons ook dier die doop vermaan en verplicht tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest aanhang, vertrouw en lief hê met ons hele hart, met ons hele ziel en met ons hele verstand en met al ons krachten. Ons moet van die wereld afzien. Ons ou natuur doodmaak en een godvruchtige leven lei. En as ons soms uit zwakheid en sonde val, moet ons nie in die genade van God twyfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers een seël en ontwyfelbare getuienis dat ons een ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie, aangesien hulle sonder dat hulle het weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders, en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag, na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou een God te wees en vir jou nageslag na jou. En dit betuig Petrus ook met die woorde, want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere ons God na hom sal roep. En daarom het God vroeger beveel dat hulle besny moet word, wat een seël van die verbond en van die gerechtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnijdenis gekom het, daarom het die kinders as erfgename van die rijk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei hieromtrent breedvoerig te onderrig. En om hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbouwing van die gemeente uit te voer, laat ons nou eers sy heilige naam in gebed aanroep. O almagtige ewige God, U het volgens U streng oordeel die ongelowige en onboedvaardige wêreld met die sondvloed gestraf, en die gelowige Noag met sy gesin 8 mense deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U die verharde farao met al sy manne in die Rooi See verdrink en U volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. En ons bid U kragtens U grondelose barmhartigheid dat U hierdie kind van U genadiglik wil aansien en deur U Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom daagliks volg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus U Seun mag verskyn. En dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer in ewigheid. Amen. Ons vra julle nou as doopouers om opreg op die volgende 3 vrae te antwoord. Eerste 2 is rakende julle belydenis, en dan die laaste 1 is die belofte om hierdie kind groot te maak, as 'n kind van die Here. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, U het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te beseël.
Daarom moet ons dit vir hierdie doel nie uit gewoonte of bygeloofigheid gebruik nie. Dat dit geopenbaar kan word, dat dit die gesindheid is, moet u van u kant af opreg op hierdie vraag antwoord. In die eerste plek, hoewel ons kinders in sondes ontvang en gebore en daarom in allerhande ellende ja in die verdoemenis self onderworpe is, bely hulle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. In die tweede plek, bely hulle dat die leer van die Oude en Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En dan derdens die belofte, beloof julle en neem julle julle voor om hierdie kind, van wie julle die vader en die moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in die genoemde leer na julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hierop julle antwoord? Geliefdes, met hierdie antwoord gaan ons dan nou oor na die bediening van die doop en ek vra dat klein Karleen dan vir ons ingebring word. Die water by die doop, soos ons allemaal geleer is en glo en bely, is 'n teken van die bloed van Christus wat ons sondes afwas. En daarom dat ons die teken ook sien in die water. Karleen Kutsie, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun in die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en sing vir hulle die seën van die Here toe in Psalm 134 vers 4. Dus kom ons doen saam 'n dankgebed. Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof U dat U ons en ons kinders deur die bloed van U geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur U Heilige Gees tot lidmate van die eniggebore Seun en daardeur tot U kinders aangeneem het en dit aan ons met die Heilige Doop beseël en bekragtig. Ons bid U ook deur hom, U geliefde Seun, dat U hierdie kind altyd met U Heilige Gees wil regeer, sodat sy Christelik en Godvrugtig opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy U vaderlike goedheid en barmhartigheid wat U aan haar en ons almal bewys het, kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe. En moedig teen die sonde die duiwel in sy hele ryk kan stry en oorwin, om U en U Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Geliefdes, ons het nou geleentheid om ons liefdegawes aan die Here te gee, en dan daarna sal ek vir ons ons slotlied aankondig, en nou eers die bewys van ons dankbaarheid met die gee van ons liefdegawes.
Geliefdes, ons sing ten slotte saam, Skrifberuiming 15:2. Skrifberuiming 15:2 tot en met 15:8 is die 7 briewe aan die 7 gemeentes in Openbaring, of tenminste die beruiming daarvan. En wat ons vanoggend nou saam sing ten slotte is die eerste brief, die brief van Efese. En ons sing dit juist omdat Christus begin met die beskrywing: ek wat die 7 sterre dra wat vonkel in my rechterhand, wat wandel waar die kandelaars die 7 goue om my brand. Echo wat Openbaring 1 sê, dat Christus onder sy kandelare is en die sterre in sy rechterhand. Maar dan die vermaning wat Christus vir die gemeente het, hy sê, julle het julle eerste liefde verlaat, julle het my nie meer so lief soos aan die begin nie. En daarom dat hy hulle oproep om te bekeer en om lief te hê met hulle hele hart en siel en krag en verstand. En dan die derde vers, die belofte vir elkeen wat oorwin, die ewigheid saam met die Here. Kom ons staan en sing ons saam vers 1, 2 en 3. Seun van die Here kom uit Openbaring 1, net die vorige verse wat ons nie vanoggend saam gelees het nie, en waar die klem vooral val op wie Christus is. Hy is die geloofwaardige getuie, hy is die eerste wat uit die doodheid opgestaan het, en die heerser oor die konings van die aarde. Geliefdes, genade en vrede vir julle van hom wat is, en wat was, en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die doodheid opgestaan het, en die heerser oor die konings van die aarde. Amen.